Johannes, mense sal nou dink dat Paulus is die ou wat gaan oor die aspek wat ons al met mekaar oor gepraat het van hoe kom ons tot redding? Wat, hoe kan ons seker wees? En daarmee saam. Dan sien ons dat Johannes, wat hierdie brief geskryf het, 1 Johannes, 2 Johannes en 3 Johannes, is baie sterk ook daarop om as het ware so iets van Paulus te bring en so iets van Jakobus te bring. Jy weet natuurlijk dat die twee staan nie teenoor mekaar nie, dit klink so, want Paulus sê, uit genade is julle gered, Jakobus sê, as jy dan sê jy is gered, bewys het deur jou lewe, deur jou werke. En nou kom Johannes hier tussen en hy sê, hy bring die twee by mekaar, hy sê, geloof wat Paulus gesê het en liefde, dit wat Jakobus gesê, die geloofsbelijdenis en die praktyk, die praktiese uitlewing daarvan. Hier lê Johannes as het ware, en die hele 1 Johannes mense, Johannes is ook bekend as die apostel van die liefde. Jesus het ook een baie besonderse plek vir hom gehad. Daar word gesê dat by die laaste avondmaal, die laaste nachtmaal wat saamgevier is, is het Johannes wat teen die bors van Jesus geleen het. En nou kom Johannes en hy kom sê vir ons hierdie opsomming en hierdie 5 verse eintlik van die hele 1 Johannes. Sê vir ons hierso, elkeen wat glo, luister mooi Paulus, dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En ons deel wat die afgelope tyd daaroor gepraat. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou, die praktiese daarvan. Die liefde vir God bestaan dan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Liewe vriende, hierdie hele aspek van wat ons nou hiermee te doen het, het ek vir u gesê dat hier is 'n klomp, die mense wat voor u geskryf word, is 'n eerste geslag en dalk 'n vroeë tweede geslag Christene. Hulle sit in 'n wêreld wat vir hulle baie deur mekaar gevloei het op daai stadium. Hulle het groot geword dat wanneer jy 'n Jood is, is jy deel van die uitverkore volk. En dan ook nog, wanneer jy as man besny is, is dit ook die teken van Godse verbond met jou. Met ander woorde, dis wat hulle sekerheid gegee, dat hulle kinders van God is. Hulle was in die eerste plek kinders van Abraham. Hulle was mense wat die wet geken het en aangekom het, so ver moontlik. Rianne gaan maar so bykie ander, moet ek maar die ander een vat. Ek is nou nie altyd so gemakkelijk met die ander nie, maar kom ons doen dit. Ons sukkel maar nog mense met die uitsorteer van die goedjies. Rian, is ek op die lig met die ander nog nie? Kom ons gaan, mense, sit die Israeliete nou met hierdie, die Jode met hierdie hele probleem van, wat identificeer hulle as kinders van God? Want nou sit hulle met hierdie ding van kinders van Abraham, mense van die verbond, en nou kom, het Jesus gekom en gesê, wow, nee, wacht so bykie, dis nie wat jou kwalifiseer om kind van God te wees nie. Paulus het ook al kom sê, jy moet nie dink omdat jy 'n Jood is, jy is per se, is jy op pad hemel toe nie. Dis nie omdat jy 'n Jood is, dat jy kind van God is nie. Daar is iets anders nodig, daar is iets anders nodig, wat vir jou sê, jy is alleenlik in en deur Jesus Christus, is jy 'n kind van God, want het sê jy so, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God, en elkeen wat die Vader lief het, moet ook die ander lief het, maar daar antwoorde, daar die kwalificering. In die tweede plek, wat is die bewys van werklike liefde? Ons weet dat Jesus het al reeds met die fariseers en die skrifgeleerders baie lang gesprekke hieroor gehad, en as het ware in konflik met hulle gekom, oor hulle verstaan van, hulle het al hierdie wette stiptelik toegepas,
Maar daar was nie so 'n stukkie liefde van hulle medemens daarin gewees nie. Inteendeel, hulle medemens was 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Jy kan maar maak wat jy wil, maar as jy verkeerd gedoen het, dan word jy vasgevat op daardie manier. Vergelding was eintlik meer die praktiese ding van die dag as wat daar liefde was. Vergifnis was nog 'n groter probleem. Daarom het die disippels op 'n stadium gevra, hoeveel keer, Here, moet ons vergewe? En dat Jesus self so ver gaan het gesê, jy moet jou vyand lief hê. Dit het hierdie mense mooi verstaan, en waar staan ons dan nou in hierdie werklike bewys van liefde? En dan kom ons vers 2 wat sê, elkeen wat die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van God is. In die derde plek het hulle gewonder, hoe kan ons ooit die sonde oorwin? Is daar 'n moontlikheid aan sonde oorwin? Is dit nou maar net elke eenmaal 'n jaar wat die priester vir ons 'n offer bring vir die versoendag, waar daar vergifnis gevra word vir al hierdie opgehoopte sondes? Is dit maar waar dit oorkom, of is daar 'n konstante moontlikheid van sondes wat gedoen is, wat vergewe word? Sit hierdie mense binne daardie konteks van twyfel en nie seker waar hulle is nie. Nou, wat Johannes vir ons hier wil kom sê, is daar is 'n moontlikheid. Dit is amper soos wanneer ons twee potplante het. Vat twee potplante en sit hulle bietjie vir 'n week, een in 'n donker kamer en een waar daar lig en son is. Wat dink jy gaan die uitkoms daarvan wees? Die een wat in die donker kamer gestaan het, gaan definitief verlep wees. Want hy is ontneem van hierdie energie en hierdie lig wat hom help om werklik te lewe. Die wat in die lig gestaan het, floreer en groei. Dit is nou maar net deel van die natuur dat dit so werk. Gesond, keuse wat ons het, of verlep, of in die lig, of in die duisternis lewe. Dit word vir ons hier baie duidelik gesê in die tekste wat ons daar het. 1 Johannes 1 vers 6 tot 7 sê vir ons, as ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe, soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus Christus ons. So ons het 'n duidelike keuse, mense. Gaan ek in die duisternis leef en geestelik verlep en as dit ware of stagneer of agteruit gaan, of gaan ek in die lig van Jesus Christus leef en gaan ek groei en gaan ek floreer en gaan ek vooruitgang? En is daar dan in daardie opsig vir my moontlikheid om te kan groei en dan ook uiteindelik te kan floreer? Jy kan die ander tekste maar ook daar slaan. Dit sê vir ons net so 'n bietjie iets meer daarvan. Dan kom die hele teorie daar agter van wat ons vir onsself vra, wie is dan kinders van God? Johannes 1 vers 12 wat ek al baie keer genoem het, sê dit duidelik vir ons. Elkeen wat hom ontvang het, het die mag om kinders van God genoem te word. Wie ontvang? Jesus Christus, wat vir jou en vir my aan die kruis gesterf het, ter wille van my verlossing. As ek Jesus Christus as my verlosser en saligmaker aanneem, dan sê dit vir of ontvang, as dit vir my 'n verskil daar tussen, wanneer ek hom ontvang sonder dat ek enigiets kan verdien, dan is ek sy kind. Dan, soos ons al 'n paar teruggesê het, vind daar in jou lewe die wedergeboorte plaas. Deur die ja, Here, U het ook vir my aan die kruis gesterf. En dit maak dit dan vir ons moontlik om te kan sê, ek is kind van God. Dit is ons geloofsbasis, mense. Dit wat ons sê, ons glo. Daarom het ek vanoggend die geloofsbelydenis net kort elke keer gesê, wat glo ek? Ek glo in God die Vader. Ek glo in Jesus Christus. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk. Ek glo in die vergifnis van sondes, die gemeenskap van heiliges, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Dis my geloofsbasis wat ek bely. Ek wil nou vanoggend vir u sê, dit is alleenlik moontlik om dit te kan sê wanneer jy onomwonde en opreg bely en glo in jou hart dat Jesus Christus jou Here is. As u dit nie opreg kan sê nie, mense, waarborg ek u, gaan u wees soos 'n huis wat sy fondasie hier begin gebou word. Jy gaan dink hy gaan staande hou.
Maar die eerste oomblik van twyfel stort alles in mekaar, want jy weet nie waarop jy staan nie. Jy weet nie waarop jou geloof gebaseer is nie. Dus ons geloofsbasis, wat hier ook Johannes vanoggend wil vir ons ook kom sê, hulle wat glo in Jesus Christus en die Vader, hulle is kinders van God. En daar die antwoord, mense, kan nie anders gee behalwe jyself nie. Is jy daar, waar jy dit met oortuiging uit jou hart uit kan getuig, teenoor die Here in die eerste plek, maar ook teenoor andere. Jesus Christus is nie net die Here nie, maar hy is ook my Here. Dis die basis van ons elkeen wat hier sit, se geloof. Nie die feit dat jy in die doopregister aangeteken is, of in die lidmaatregister nie. Dit maak nie van jou 'n kind van God nie. Dit maak jou van 'n lid van een of ander denominasie. Maar jy is alleenlik kind van God wanneer jy daar die belydenis het. Wat is die praktiese implikasie daarvan, mense? Die praktiese implikasie daarvan is, wat Johannes vir ons hier sê, hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, want dit moet uitvloei op iets werkliks en iets daadwerkliks, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan dan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. En die gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Ons kom nou weer daarby. Met ander woorde, daar is 'n praktiese implikasie, dat ek en jy, soos dit ook sê, met hart en siel, met al ons kragte, met ons hele verstand, God sal lief hê. Met ander woorde, met my hele wese, wie ook al is. In die eerste plek moet ek God lief hê. Ek moet hom dien met oorgawe, ek moet hom dien met oortuiging, omdat ek 'n kind van God is. En wanneer dit gebeur, mense, dan kom die tweede een ook in, dat ek my naaste ook sal lief hê. Nie so maar net oppervlakkig sal wees, maar so lief sal hê soos myself. Gaan jy jouself onnodig skade aan doen? Gaan jy sommer goedsmoeds teen 'n muur vasloop omdat jy so voel dat jy hou nie baie van jouself nie, nou doen jy dit maar. En net so min as wat jy dit aan jouself gaan doen, so min behoort ons dit ook aan ons naaste te doen. Oor die wet gepraat en die konsekwensies daarvan, as jy jou naaste lief het, dan gaan jy nie sy goed steel nie. As jy jou naaste lief het, gaan jy nie met sy vrou lol of met haar man lol nie. Jy gaan dit net nie doen nie, want daardie persoon verdien jou respek, daardie persoon, omdat jy hom lief het, sal jy hom nooit wil te nakom nie. Met ander woorde, hierdie wet is nie moeilik nie. Dit sê hy vir ons ook, dis nie 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskryf nie, hier in 1 Johannes 2, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Julle moet julle naaste lief hê. Die praktyk is dan, dat ek so sê, dis nie 'n nuwe gebod nie, maar daadwerklik 'n toepassing daarvan. Hoe lyk dit, mense, in ons samelewing vandag? Waaroor gaan dit? As ons so net rondom ons kyk, gaan dit oor ons naaste? Kyk maar van die hoogste vlak af, en kyk jy maar verder aan ook. Dit gaan oor selfverryking. Ons het dit hier vanoggend, is een van ons gebede vir hierdie week. Here, help tog, dat hierdie selfverryking, selfverheffing, hierdie waar dit oor myself gaan, oor die ek, help tog, Here, dat ons daar ontslae sal raak. Dat het sal gaan oor my naaste, omdat ek hom lief het. Eers, liewe vriende, wanneer die kerk dit begin toepas, eers wanneer het gaan oor die ander en nie oor myself nie, dan gaan dit begin realiseer dat die wet van God prakties 'n waarheid word in hierdie wêreld, in hierdie lewe. Die praktyk is natuurlik, mense, dat ons weet almal dat daar in elkeen van ons lewe dinge is wat nie reg is nie. En ek kan nou vanoggend maar weer met u deel, Andre, hulle sal weet waarvan ek praat. Ek was saam met hulle in Piet, hulle was ons by 'n verjaardag gewees. En ek het net Woensdag hier by die senior Bybelstudie het ons daaroor gepraat, ook oor die praktyk van hierdie goed. En het ons weer gesê, kom ons maak het hierdie week ons doelwit om nie van ander mense te praat nie. Julle ken ons daar die dingetjie wat sê, ek wil nou nie skinder nie, maar julle ken hom almal, nê? Ek wil nou nie skinder van die persoon nie, maar
En ons het dit vir mekaar gesê, en toe kom ons by die verjaardag, en André, dis 'n belydenis nou hierdie, toe het ek daar oor 'n persoon gepraat, en die Here het hard met my gepraat daarna, wat ek gesê het, wat gebeur het, hoe die dinge, en ek het sleg daaroor gevoel. Die persoon is lank al nie meer met ons nie, en ek het daar 'n negatiewe ding kwyt geraak, wat ook 'n belydenis is vanoggend. Net om te wys, en ek het daar weggery, en ek het gesê, Here, nou gee ek moed op met myself. Want as elke keer hierdie ding, Here, help my daarin. En net 'n eentjie verder aan, dan trap ek weer in daardie struik, en ek doen precies dit, wat ek vir die Here gevra het, om my mee te help. En dan kom dit ook by my op, Here, die oorwinning wat U vir ons gegee het, hoekom is dit so moeilik in my eie lewe? Hoekom worstel ek so daarmee? Hoekom is dit dat ek elke keer gepootjie word, juist deur dit wat ek hier wil doen nie? En dan kom die Here en dan sê vir ons, 1 Johannes 3 vers 9, iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly, en hy nie, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy 'n kind van God is. Nou ek het so 'n bietjie gaan kyk na hierdie eksegese hier. Baie duidelik dat dit hier gaan eintlik nie oor kan nie meer nie, maar wil nie meer nie. As ek 'n kind van God is en met my oortuiging met hom leef, dan gebeur daar iets in my lewe. Dat wanneer ek dit doen, dan is dit asof daar iets, 'n stryd in my is, iets wat vir my sê, maar dit kan toch nie. Strook net nie. Dit strook nie deur te sê, maar dis wat ek wil doen, en kyk nou net hier. Hier val ek alweer. Ek dink mense, as ek dit vanoggend hier vir julle vertel, dan kan u absoluut my identifiseer. Is hier een van julle wat al vir Here gesê het, Here, ek wil dit nie doen nie, en het nooit weer daarna gedoen het nie? Asseblief, as u dit gekry, kom sê vir my. Want ek moet vir u sê, ek sukkel daarmee. Ek sukkel met hierdie oorwinningsaspek in my lewe. En ons is in goeie geselskap, mense, wanneer dit gebeur. Paulus het self in Romeine 7 gesê, ek kan dit nie meer hanteer nie. Want dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen nie, doen ek elke keer weer. En dan kom hy op die einde met hierdie noodkreet en hierdie nooduitroep van hom wat sê, wie sal my red van hierdie doodsbestaan? Want dis wat dit is. As ons so struikel en val en opstaan en ons neusnerf afval in hierdie dinge waarmee ons worstel, dan is dit op pad na doodsbestaan. Maar dank die Here, hy gee ook vir ons 'n oplossing weer eens. Hy sê, dank God, in Jesus Christus is daar oorwinning. Hoekom? Omdat die Gees van God in ons bly. Daarom kan ons mense, hierdie sonde, en wat is sonde? Ek moet net vir die daardie ene lees, hierdie Matteus 15, wat vir my so 'n klassieke voorbeeld is, van wat Jesus vir die fariseërs en die disippels gesê het. Hulle het mos 'n groot ophef van 'n klomp goed gemaak. Jesus kom hier so by Matteus 15, hier vanaf vers 10, dan sê hy, wat maak 'n mens onrein? Dan sê hy, julle moet nou luister en mooi verstaan. Dit is nie wat by die mond ingaan, wat die mens onrein maak nie, maar wat by die mond uitkom, dit maak 'n mens onrein. Wat ek daar gesê het van daardie persoon, dit maak my onrein. Nie as ek 'n stukkie varkvleis eet, mense, of my glasie wyn geniet nie. Ek praat altyd van matigheid nie, ek praat nie van oormaat nie. Dit is nie wat jou sondig maak deur dit wat by jou mond ingaan nie. Want Jesus sê hier duidelik, hy sê, dit wat daar gebeur, julle weet mos, dit wat by die mond ingaan, gaan na die maag toe, en gaan daarna uit die liggaam uit. Is dit? Maar hy sê, dit wat by julle mond uitkom, dit is sonde. Dit waar jy deur bewys, ek het nie my naaste lief nie. Dit wat ek sê, en dit wat ek dink, en al haar, daarom het ook al vanoggend gebid, Here, laat my gedagtes, my woorde en my werke U welgevallig wees. En daarom, vriende, 'n algemene ding waarmee ons allemaal worstel, is daar oorwinning? Ja. Ja. Deur Jesus Christus ons Here. Romeine 7 van Paulus wat ek reeds hier genoem het, 1 Johannes 3 vers 24 wat sê, deur sy genade is daar vir ons vergifnis en is daar vir ons redding en oorwinning. En dan ook 1 Johannes 5 vers 4 en 5, ons vanoggend ook hier saam gelees het, wat vir ons sê,
want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die wêreld wat ons oor die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat oorwin as hy wat glo dat Jesus die seun van God is? Liewe vriende, daar is goeie nuus tussen alles deur. Daar is goeie nuus ook in hierdie stryd wat ons daagliks voer as kinders van God. Mense wat oortuig is dat Jesus die Here is, wat die dood en die sonde reeds oorwin het, ook vir jou en my. As ons dit nie glo nie, mense, dan is dit oor en uit. Dan is dit verby. Maar wanneer ons glo dat daar vir ons oorwinning is, in Jesus se oorwinning, dan kan ons staande bly en het ons die wonderlike voorreg deur elke keer net terug te kan gaan en te kan sê wat 1 Johannes 1 vers 8 en 9 ook vir ons sê, want hy sê daar, as julle sê dat julle nie sonde het nie, dan lieg julle. Elkeen van ons wat vanoggend hier sit, moet saam met kan stem, dit wat ek ook vanoggend hier gesê het, dit my worsteling is. Ons worstel daarvan. Maar dan sê hy, maar as julle julle sondes bely, opreg bely teenoor die Here, dan reinig jy van alle sondes en neem jy alle ongeregtigheid van julle af weg. Daar is oorwinning. Deur ons lewe van belydenis, deur ons lewe van bekering, deur ons lewe van berou en opstaan om die Here te volg. Hoekom is oorwinning nodig kortliks? Drie redes, mense. Die mense wat die Heidelbergse katekismus ken sal dit ook hoor en verstaan en wat die Heidelbergse katekismus sê, hoekom doen ons dan goeie werke? Hoekom moet daar oorwinning wees? In die eerste plek, as iemand sien dat daar oorwinning in my lewe is, dan verheerlik dit God. Dan kan ek sê, maar wow, dit is toch moontlik. Ek sien dit by die broer of sister. Weet van iemand wat 'n ernstige drankprobleem gehad het, wat een geklassificeerde alkoholist was, en wat deur die krag van die Here, die een moment nog heeltemal besope was, en die volgende oggend toe hy wakker word, en hierdie mannetjie met die hamer sit op sy kop en slaan, toe sê hy, Here, in Jesus naam, hierdie is die laaste keer, wat ek vir u vra, dat dit met my sal gebeur. Nooit in my lewe wil ek weer my mond aan drank sit nie. En tot vandag toe, is 54 jaar later, het hy nog nooit weer sy mond aan drank gesit nie. Dit is genade, mense. Dit is oorwinning deur Jesus Christus, wat het vir ons moontlik maak. Baie ander sukkel, baie ander worstel, maar is moontlik. Deur dagliks as het ware aan God se hand vas te hou, en dan verheerlik dit God, want is hy wat het vir ons moontlik maak, niks anders nie. Dis ook, dat die tweede plek, mense, vir ons medemens. Want wat gebeur nou? Soos ek gesê het, ons medemens sien dit raak. Ons medemens weet van ons worsteling. Ons medemens neem kennis daarvan, wow, hier sien ek iets wat gebeur het. Hier is 'n plant wat in die lig van Jesus Christus staan. Hierdie plant groei, hierdie plant dra vrug en word al meer volwasse. Ek begeer dit ook. Ek wil dit graag hê, soos ook 'n aansporing, 'n getuienis teenoor ons naaste. In die derde plek ook vir jouself. Want ek moet vir u sê, as daar een ding is wat vir 'n mens self baie beteken, is wanneer jy op daai punt sou kom en jy wil iets sê van iemand en jy sê, wow, dankie Here, dat jy my herinner daaraan, ek sê dit nie, ek gaan dit nie sê nie. En dan is dit asof die Here vir jou sê, sien jy, kyk nou net hoe voel jy nou dat jy dit gedoen het wat jy my voorgevra het. Heeltemal anderster as wat jy voel wanneer jy net weer die verkeerde ding gaan doen het. So daardie drie goed, mense, is uiters belangrik om te besef, dis wat oorwinning in ons lewe bring. Dit verheerlik God. Dis 'n getuienis teenoor my naaste, wat ook wil sê, maar wow, ek wil ook so wees. En in die derde plek, dis ook tot opbou en versterking van ons eie geloof. Wow, wie sal dit dan nou nie wil doen nie? En daarom, liewe vriende, omdat ons vanoggend staan in die oorwinning van Jesus Christus, kan ons vir mekaar ook sê, ja, deur al die stryd heen, deur die val en die opstaan, is daar oorwinning vir jou en my. Want hy die dood oorwin en hy die sonde vir altyd oorwin. Mag ons dan ook, elkeen van ons wat hier sit, deur God se groot genade, ook daardie ervaring hê van sy getrouheid in ons lewe.
Amen.